Ek wil net vandag hierdie gedagte met julle deel. Hoe nader jy aan God beweeg, hoe verder beweeg jy van die wêreld af. Hoe meer jy soos Jesus begin lyk, hoe minder begin jy lyk soos iemand van die wêreld. En hoe liewer jy vir Jesus raak, hoe minder lief gaan die wêreld raak vir jou. En daar is niks fout daarmee nie, absoluut niks. Ek het gesien in my journey oor die laaste paar jaar met die show en met die goed wat ek doen en wat ons doen wat ons doen as bediening die by Hansman, besef ek hoe weerder raak ek vir mense wat nog in die wêreld is en hoe minder mense wat nog in die wêreld is met my wil tyd spandeer. En dit pla my partykeer, ek gaan nie vir julle help nie, partykeer wonder ek soos, doen ek iets verkeerd? Sê ek die regte goed, doen ek die regte goed, tree ek reg op? En dan word ek herinner aan wat Jesus vir ons sê, they will hate you because they have hated me. Ek wil jou net vanoggend bemoedig met hierdie gedagte. As jy gehaat voel of unwanted voel of unliked voel, dan is jy 10-1 besig om op die regte pad te beweeg. Dan is jy 10-1 besig om in Jesus se voetspore te loop. Want die wêreld gaan jou haat as gevolg van hom. Al is dit die beter manier, al het jy die goeie nuus, al doen jy goeie goed en as jy vriendelik en kind, soos hulle sê, teenoor die wêreld, gaan hulle nie van jou hou nie en gaan jy weerder raak vir hulle, gaan hulle hulle self begin afsonder van jou af. Maar dis oké, want ons werk nie vir iets in hierdie wêreld nie. Ons werk nie vir skatte op aarde nie. Ons maak ons skatte in die hemel bymekaar. En ek wil vir julle sê, ons gaan niks saam met ons vat. Eendag as ons doodgaan, en ons almal gaan doodgaan, gaan jy niks saamvat nie. Jy kan niks saamvat nie. Ons gaan doodgaan. Maar wat vat jy saam? Niks. Jy kan net dalk ander mense saam met jou vat. Waar jy opeindig is jou keuse. Maar dit begin vandag en dit begin nou. En is nie te laat om die regte keuse te maak nie. Maak nie saak wat die mense om jou dink nie.